Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Saam boer ons vooruit. Hier sal jy boer. Hier sal jy boer. Maar waar in Nisboere te wees is om buite die boks te dink en om groot te dink, al het jy 'n klein lappie grond. Ja, met vandag se kennis en tegnologie is enigiets moontlik. Daar's geen rede waarom jy nie groot kan boer, maar met min grond nie. Trouwens, dis dikwels selfs baie slimmer om so te boer. Hallo, ek is Connie Liebenberg en vandag kuier ek saam met Leon Kliege, bekroonde landskaptegnoloog. Hy gaan dit binnekort vertel wat dit beteken. Hallo julle, dis lekker om saam te kuier. Welkom by Nisboere. In hierdie episode van Nisboere. Nisboere besoek Highgate Ostrich Farm in Oudtshoorn. Die volstruisplaas se geskiedenis strek terug na die jaar 1938. Plus ons ontmoet Microthumbs in Alberton. Ons ateljeegas is die veelbekroonde Leon Kluge en is 'n passievolle kenner op die terrein van landskaptegnologie. Hier is Corné en Leon. Hallo julle, baie welkom by hierdie aflewering van Nisboere. Ons ateljeegas vandag is Leon en 'n jong man wat al diep spore in sy bedryf getrap het. Welkom Leon. En net terloops, is my lekker om te hoor jy was in dieselfde skool, Hoërskool Nelspruit. Ja, klein wêreld jong. Ja, daar's goeie bloed daai. Groot dinge gebeur in Laveld. Ja. Leon, ek dink net terwyl vir die kykers vertel ons wie jy is en wat jy doen. Ek is 'n landskapsontwerper. Ja. Ek werk baie internasionaal, maar ek is ook bekend vir my blommeskoue wat ek oor die hele wêreld doen, veral die Chelsea blommeskou, waar ek Suid-Afrika verteenwoordig daar op die groot verhoog. Maar vertel as jy bedoel Chelsea, jy daar teen almal oor die wêreld meegeding en ek hoor jy het ons 'n trots gemaak Suid-Afrika. Vertel dit wat het daar gebeur en wat het jy gewen? Ja, ek is bly dit het goed uitgedraai. Ja. So die Chelsea blommeskou is nie die enigste blommeskou in die wêreld nie, dis ook nie die oudste nie, is ook nie die grootste nie, maar dis die koning se blommeskou. Beteken dat al die beste ontwerpers word genooi oor die hele wêreld om 'n tuin of 'n display, daar's verskillende kategorieë te bou. So 'n jaar vooraf moet ons die ontwerp indien en dan die RHS, wat is die Royal Horticultural Society, gaan dan deur alles en besluit dan wie word genooi om deel te neem. So ons is toe genooi, dit is my 13de keer by die Chelsea Flower. Ja. So op die einde van die dag het ons goud gekry. En het ons dan ook die beste ons op die hele Chelsea blommeskou gekry, as ook die beste nuwe ontwerp wat amazing was, die eerste keer dat Suid-Afrika dit ooit gekry het. Ja, so dis nogal iets en wanneer dit gebeur, is die kollig heeltemal bo op die tuin. So die BBC elke oggend begin hulle programme afneem in ons tuin. En hulle het 'n hele kanaal vir die hele week wat die Chelsea blommeskou aan is, wat net oor die Chelsea blommeskou gaan. En hulle gaan in diepte in die fynbos in, veral omdat ons nou gewen het. En dit is die hele doel agter die storie, sodat ons die fynbos kan beklemtoon. En jy weet, ons het sulke amazing plante in die Kaap, fynbos, wat nog meer kan gebruik word as snyblomme. So ons probeer plase, veral klein plasies kry. Ons gaan na hulle toe en sê, okay, gee vir my 'n bietjie van hierdie en hierdie. Ek gebruik dit in die Chelsea blommeskou en ons probeer dit bevorder. Dat die mense dit kan sien. Want by die Chelsea blommeskou die hele wêreld se groenbedryf kom soontoe. Ons kry selfs mense wat die parfuum maak. Hulle noem hulle neuse. Hulle kom sniffel. En hulle kom sniffel die fynbos en kom vat aan dit om te sien of hulle enige nuwe geure kan kry van hulle nuwe parfume. So daar's so baie dimensies aan die tuin. En dis alles net om Suid-Afrika se fynbos veral te bevorder. Ek dink dis om iets unieks tot ons land en wel dan is goed dat jy ons op die map sit inderwaarheid. Ons fokus ons na hierdie klein boere en werkskepe, maar wat julle doen plaas ons land onder die vergrootglas op 'n positiewe manier en dit gaan vir 'n paar anders weer deure oopmaak. Dis wel dan. Ja, dankie. Maar nou is dit tyd om ons eerste Nisboere vandag se program te gaan kuier. Ons besoek Highgate Ostrich Show Farm in Oudtshoorn. Die volstruisplaas se geskiedenis strek terug na die jaar 1938 en word beskou as die wêreld se eerste skouvolstruisplaas. Geniet hierdie insetsel. Highgate
Volstruis skouplaas was die eerste skouplaas of toeristeplaas in die wêreld en is gestig in 1938. En oor die afgelope 88 jaar het ons professionele gidse vir die algemene publiek meer verduidelik omtrent die unieke eienskappe van volstruise, hulle karakter, hulle evolusie en hoekom ons met hulle boer en wat die produkte is wat jy kan kry uit volstruise uit. So op die oomblik boer ons as 'n bedryf en Suid-Afrika beheer nog die wêreldmark as gevolg van die feit dat ons langer met volstruise boer as enige iemand anderste en meer kennis het wat ons oor die jare opgebou het om hoe optimaal met hulle te boer. Op die oomblik boer ons met hulle meestal vir die vleis en die leer en ironies genoeg maak die vere nou net so min of meer 5%, 5 tot 10% van die totale inkomste in die bedryf uit. Uit 'n boerdery oogpunt uit verskaf ons volstruise aan die plaaslike slagpale waar hulle geslag word. En hulle beheer die invoer en die uitvoermark, maar dit is meer 'n uitvoermark as 'n invoermark. So hulle sal dan 'n mark vind vir die vleis, die leer en die vere. Volstruis fillet is baie gewild in Europa, so die Europese Unie is een van ons as 'n bedryf se grootste trading partners, kies tog dat ek nou Engelse term gebruik. Maar uit 'n Highgate oogpunt uit as 'n skouplaas waar ons probeer om ons kliënte op te voed oor die unieke eienskappe van volstruise, doen ons vanselfsprekend ons eie bemarking, maar die volstruis konsep of die volstruis skouplaas konsep is baie gewild onder die internasionale mark, want die internasionale toerist assosieer die volstruis met Suid-Afrika en spesifiek met die klein Karoo, soos ek en jy die pandabeer assosieer met China of die kangaroo met Australië. So wanneer 'n internasionale toerist Suid-Afrika toe kom, is baie hoog op hulle bucketlist van dinge wat hulle wil doen, is om 'n volstruisplaas te besoek. En natuurlik vir die plaaslike mark is dit ook 'n unieke ervaring om te kom kyk na hierdie eienaardige voëls wat so groot is. So as 'n volstruis skouplaas kom die kliënt na ons toe om die volstruise te sien, met hulle te interakt en meer te leer omtrent hulle. Ons gids is almal Engels sprekend, Afrikaans sprekend, Duits en Frans is die tale wat ons kan bemagtig vir ons kliënte. Die begeleide toere is omtrent so 1 uur en 15 minute lank. Jy kry ook 'n kans om die kykens te sien deur die loop van die toer. Jy kry 'n kans om volstruise te voer as fantastiese fotogeleenthede vir die Instagram generasie, as ek dit so mag stel. En dan het ons ook natuurlik op ons perseel 'n pragtige restaurant waar ons lieflike disse voorberei vir ons kliënte. Die volstruisfillet is natuurlik een van die mees gewildste items op ons spyskaart wat ons het in ons restaurant. Dan het ons ook 'n curio winkel op ons perseel waar ons volstruis leerprodukte verkoop soos volstruisbelde, handsakke, beursies ensovoorts, verestoffers wat baie gewild is aangesien dit so goed is om te gebruik in jou huis. Ons het eiers wat ons verkoop, die eierdoppe, gekerfde eiers en decoupage eiers en natuurlik ander curio items wat ons ook verkoop. So op ons perseel het ons 'n restaurant, 'n curio winkel en natuurlik dan honderde volstruise. In my opinie is die toekoms van volstruisboerdery in Suid-Afrika baie gesond en baie belovend vir 'n paar redes en ek dink die hoofrede is omdat ons so goed is met die boer van volstruise en weet wat ons doen as 'n land, as 'n boerderygemeenskap. Uit 'n internasionale oogpunt uit wat betref die besoek van volstruis skouplase, dink ek sal dit altyd vir die oorseese toerist en die plaaslike toerist interessant wees om 'n volstruisplaas te besoek om so naby te kan kom aan hierdie groot voëls en meer van hulle te leer. So ek dink die toekoms vir die volstruisplase is baie goed omdat volstruise sulke unieke diere is. As ek advies moet gee aan 'n jong entrepreneur, dan sal ek sê baby steps. Begin stadig en groei organies en hou aan met wat jy doen. Moenie laat daar's 'n hekkie of 2 of 'n heuweltjie of 2 in jou pad staan dat jou afsit nie. Gaan net voort met jou visie. Jy moet 'n visie hê om jou doelwitte te bereik. Moet jy 'n visie hê, so volhard met jou visie
en moenie te probeer te vinnig groot gaan nie. Want dis gewoonlik wanneer dinge begin te mekaar raak. Laat dit stadig en organies groei. Net hierna, ons lê besoek af by Microthumbs in Alberton. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Welkom terug julle. Leon, by volgende bydrae kyk by 'n nisboerdery wat klein begin het, maar regtig besig is om vinnig vooruit te gaan en dit is vir altyd lekker om te sien as iemand raak gevat het, daar nie eindes aan sukses waant dit kan gaan nie. Ja, het is ongelooflik om te sien hoe ietsie wat meeste mense miskyk. Ja. En jy dink dit is nie so belangrik nie of so 'n klein ou besigheidjie en dan hoe dit so ontplof. Presies. En dan iets enorms raak. Ja. Ja, dit moet se trots Suid-Afrikaners maak want ons Suid-Afrikaanse mense het maar nie daai geneigtheid om regtig goeie planne te maak. Microthumbs in Alberton verbou meer as 40 spruitvariteite, oftewel microgreens, soos dit ook meer bekend staan. Hulle het meer as 20 binnehuise vertikale plase en hulle boer optimaal. Nisboere het gaan inloer. Microthumbs is oorspronklik net 'n microgreens besigheid waar ons begin het, ek en sy het saam begin in 2002. Waar ons saam begin het met die microgreens en ons het eerstens net die microgreens gehad en ons het toe versprei na ander areas in Suid-Afrika toe waar ons nou 42 plase het reg oor die land en ons het 'n manufacturing plant of 'n fabriek waar ons dan produkte maak met die microgreens. So dit het ons 3 jaar gevat om tot op hierdie plek te kom. Ons groei seker al vir oor die 10 jaar wat ons microgreens groei net vir onsself en vir vriende en familie en stadig maar seker het dit opgebou tot waar ons nou is met die menigte plase reg oor die land. So Rick and I were always interested in growing our own herbs, utilizing what we can from the garden, and then we decided to start growing microgreens. You can control the environment. It's grown indoors, and watching them grow just inspired this passion of sustainable farming, urban farming, having control over growing your food, getting in your nutrients. Ja, so met microgreens kan jy dit binne sy huis doen of jy kan dit in enige toevertrek doen. So die goeie ding daarvan is jy kan die klimaat beheer van jou spasie en jy kan ook vertikaal groei. So jy kan baie meer microgreens in 'n baie kleiner area groei. Jou turnaround time vir microgreens is 7 tot 14 dae. So jy het 'n baie vinnige 'n tydperk wat jy dit kan groei en uitstuur na kliënte so baie vinniger geld inbring. So microgreens are unique because compared to a fully grown vegetable. So for example, broccoli, a broccoli head compared to microgreens is 40 times more nutrient than a fully grown broccoli. It's also very difficult to eat a whole broccoli head, but you can have a teaspoon of broccoli powder, broccoli microgreens powder, and get the same amount of nutrient. So it also makes it convenient for consumption because you can literally put a teaspoon in a smoothie or a soup and you know that you're getting your nutrients in. Ja, en ek dink microgreens was altyd gesien as net 'n garnish op 'n bord. So as jy by 'n fancy restaurant gaan eet, dan kry jy jou steak met jou klein blaartjies op en dan krap jy die blaartjies af en eet jy die steak. Waar dit nou 'n baie groter produk is in terme van health en jou gesondheidsprodukte wat ons maak. So daar's 'n groter scope vir produksie op die microgreens en om dit baie meer met dit te doen soos cosmetics, hondekosse, katkosse, as voere, daai tipe van goed. So daar's 'n groot klomp goed wat jy kan doen met die microgreens waar dit voorheen net as 'n garnish gebruik was. So we started a school initiative. How it works is that if a school allows for it, we get a farm set up in the school. So it's part of their curriculum or their extracurriculum activities. The students then learn how to grow microgreens. They get to sow the actual seed. They get to grow the entire crop, harvest it as well. And the nice thing about it is then we then buy back those crops from the school. So Microthumbs started with the initial goal to create jobs.
utmost, like that was the most important thing. And also for someone to be able to grow their own food. So sustainable farming is at the top of the list. Our goal is, like we have done, is started farms in every area so that it can be a farm-to-table model. There's no excess traveling of the crop. It gets to the end user fresh. The product gets there fresh. Our long-term goal is to start training centers so that we can teach young entrepreneurs about sustainable farming, about starting your own business, how to run it, the hiccups that come along with it as well. And we also want to export up into Africa for feeding schemes. Die ander ding wat ons altyd wou gedoen het is, vandat ons die nutritional waardes uitgevind het van microgreens, is om nie net meer microgreens besigheid te wees nie, maar een van die mees effektiefste natuurlike health maatskappye in Suid-Afrika. En ek dink ons kan dit doen met die veelheid produkte wat ons kan maak met die microgreens ook. So dit is die ultimate goal. My advice to a young entrepreneur would be to be resilient. You're going to experience a lot of hiccups, hardships, a lot of pushes, but if you're resilient and you have willpower and willingness to succeed, if you believe in your passion, you're definitely going to make it. 'n Ander belangrike ding is ook om nie te vinnig te groei nie. Dit as ek kan teruggaan, my grootste ding wat ek vir myself sal sê is om nie te vinnig te groei nie, nie te veel mense aan te stel te vinnig nie. Hou dit so lean as moontlik in enige besigheid. Hoe lank jy dit kan lean hou en hoe langer jy dit kan bootstrap en nie enige investments inbring nie, hoe beter gaan dit wees vir jou in die langtermyn. So ek dink dit is die lesse wat ons geleer het, ja. Ja, net ek het lekker hier geproe terwyl die insits in die gang was. Wat dink jy? Heerlik. As ek dink aan microgreens, dink ek nie aan ryk geure nie, maar hierdie is vol van dit. Nee, is baie lekker. Ja, vir my ongelooflik. Ek so van kleins af geleer is iets gesond is nie lekker nie, maar dit is baie gesond en nogal heel lekker, ja. Ag, en soos hy sê, die microgreens altyd van die ou vleisie afgeskraap en dit was nog net 'n garnish, maar kyk net wat jy kan doen met dit. Ja. Ek wens ek kon beter kook nou. Bly ingeskakel, ons is net hierna terug. Net hierna, ons gesels met Leon Kloeke oor ondernemingskap. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Welkom terug julle. Leon, ons het nou na twee hoogs uiteenlopende nisboerdery partye gekyk, maar as mens kyk na beide, bly dit tog hoofsaaklik meer beide entrepreneurs baie planne gemaak. My vraag aan jou sal wees, wat dink jy kom eers, is 'n mens 'n gebore entrepreneur of het jy 'n goeie produk of idee en jy ontwikkel dit in iets spesiaals? Ek dink dit kan beide wees. Ek dink 'n gebore entrepreneur, jy sien ietsie raak en jy sien potensiaal. Ja. Dis nie enigiemand wat dit kan doen nie. Presies. Ja. Maar partykeer is jy ook jy het 'n passie vir iets. En dan stoom jy maar aan met die passie en dit kan ook blossom in iets baie unieks. Ek stem saam met die passie. Dit is al oor en oor gesien. As jy iets doen wat jy geniet, gaan jy amper altyd 'n massiewe sukses daarvan maak. Jy sien dit selfs van skoolvlak af. As jy die belangstel in 'n onderwerp is, jou punte so, dis dit lekker, dan doen jy goed. Maar Leon, die goed wat vir my net opvallend was by beide, snaaks dat beide dit gesê het, is baby steps. Hulle het altyd gepraat van klein begin en nie oorhaastig raak te groot stappe neem nie, want ek dink dit is meer volhoubaar, maar ook in jou wat jy nou al reg gekry het, is daar enige ooreenkomste met wat hierdie twee mense gedoen het en wat jy nou reg gekry het? Twee dinge. Ek stem saam met die baba stappies. Ja. Ek het dit ook maar gedoen met my skoue. Dis nou ek doen dit nou vir 20 jaar en ek het baie klein begin. Ja. En so gaan elke stapie aan. As jy spring na 'n groot een toe en jy maak 'n fout, dan is jy reg weer in die begin. Want in my bedryf word jy uitgenooi na skoue toe. Jy kan nie net gaan nie. Maar 'n ander belangrike aspek is wat hulle genoem het in die microgreens besigheid, is dat daar gaan hurdles wees. En daar gaan oomblikke wees waar jy 'n bietjie gaan twyfel. En ek het dit wanneer ek ontwerp, sien maar op die stel van Chelsea.
daar's altyd iets wat opduik wat onverwags is. En dan moet jy alles aanpas om daar volgens te gaan. En elke keer, al dink jy nie op daai oomblik so nie, werk dit uit vir die beter. Dit is goed. Ja, kom ons sê, jy kry curveballs in die lewe en maar die manier hoe dit kan oorkom, gaan jy daar leer. Daar vir 'n doel. Ja. Maar wat vir terug na die microgreens wat vir my rarig mooi was uit die Nisboer reeks wat ons doen. Dit tik vir omtrent al die boksies want hulle het gesê min spasie nodig. Dis nie duur toerusting, dis sommer gewone rakke. Jy kan opwaarts gaan soos jy klein spasie anders het kan jy opgaan en hulle het presies reg het gesê dit vir hulle primêr gegaan oor werkskeping en dan natuurlik die wêreld is baie meer bewus van gesondheid via sosiale media, almal lees op en so hulle het 'n sterk gesondheidsdryf wat dit volhoubaar maak, maar lean and mean. Jy kan wat my so mooi gewees, jy kan beide maar so besigheidjie begin. Ja, dit is soos jy weet dis is Uber. Hulle het geen karre nie, maar hulle het al hierdie enorme besigheid wat karre behels. En dis dieselfde met hulle, nou 42 plasies wat betrokke is daarmee en dis vir my soos die Uber van plase. Want terug na die Chelsea praat die hele tyd daaroor, maar dit is nie enigste pryse wat jy gewen het nie. Nee, ons het laas jaar was ons ook dit is die grootste skou in Asië, is die Singapore International Flower Show. En daar was ons ook best on show. So daai is nie heeltemal in die fynbos in nie, dit is meer fantasie. Right, so ons verteenwoordig Afrika, maar op 'n fantasie is dis 'n te donker spasie en dan werk ons met ligte en allerlei kreatiewe maniere met tegnologie om hierdie tuin te beklemtoon. Dis ek regtig sê jy gaan nou ook 'n beoordelaar wees. Ja, die jare stap ons nou aan, nou word ek 'n beoordelaar. So ek's 'n beoordelaar in Japan hierdie jaar, so ek's nou op pad soontoe, so ek gaan judge al die opkomende ontwerpers en dan is ons ook nou besig in Luxemburg met 'n baie groot skou wat nou Maart maand oopmaak. Ja, nee. Fantasties. Nogmaals dankie vir my kant ook vir wat jy doen vir ons land. Want weer as jy sit ons onder die vergrootglas dat hulle ons kan kyk ook as 'n toerisme destinasie. Hulle neem kennis daar by jou en ek seker jy's vir 'n goeie ambassadeur. So ek hoop jy kry die nodige ondersteuning en van kykers wat sê jy maar hulle wil hierdie jong man ondersteun vir wat hy vir ons land ook daar op die internasionale platform beteken. Ja, andersins kom loeren by Chelsea kom sê hallo. Dankie dat jy my genooi. Ja, baie dankie. En dan ons kykers, baie dankie dat julle saam gekuier het. Mooi loop en onthou asseblief om ons nisboere te ondersteun. En net voor ek baie sê, onthou asseblief om julle voorstelle vir nisboer idees te stuur na die adres wat onder aan die skerm verskyn. Ons hoor graag van julle en elke voorstel sal oorweeg word. Volgende week is ons terug met nog koopwater nisboere. Groetnis. Hier sal jy boer. Dit is jou land. Dit is die plank. Wat jou hart opmaak. Hou net aan glo. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Saam boer ons vooruit.